'n voorsmaakie van winter die afgelope paar dae oor die oostelike en noordelike dele van Suid-Afrika, waar dit bewolk en veral kleurig was. 'N Paar reënbuie aan en af, maar die aanhoudende reën het gelei na oorstromings in Louis Trichardt, noord van Polokwane in Limpopo. So gaan die reën aanhou donderdag, kom ons kyk. Ons reënvalmodelle wys dat ons nog noemenswaardige reën kan verwag vir al oornag tot donderdag in dele van die Bosveld. En dit is presies in daai omgewing waar die Suid-Afrikaanse Weerdienste 'n vlak 2 geel waarskuwing uitgereik het vir die moontlikheid van oorstromings as gevolg van die reën in die Bosveld, en dit sluit ook in die noordelike en oostelike dele van Noordwes. Donderdag bly dit meestal bewolk tot bewolk en 'n koelerig in die ooste, nog enkele reënbuie moontlik oor KwaZulu-Natal, Mpumalanga en dele van die Hoofveld, met 'n 30% kans vir reën en donderbuie in Noordwes. Maar in die weste gaan dit baie warm raak die middag en 'n oostewind gaan bergwind toestande veroorsaak vir dele van die Wes-Kaap. Die kook styg tot 38 in Vriendal, ook 'n snikhete dag vir Clan William, en 'n lieflike sonskyn baie warm dag lê voor vir die moederstad met 'n temperatuur van 31. Dit gaan ook 'n sonskyn aangename dag wees vir die Suid-Kaap met temperature die middag in die middel 20s. Miskolle aanvanklik in dele van die Oos-Kaap en 'n oostewind sal waai langs die kus. Later raak dit gedeeltelik wolk tot meestal sonnig en maksimum temperature is so nie laat tot middel 20s. Nog 'n bewolkte dag lê voor vir dele van KwaZulu-Natal, later gedeeltelik bewolk en net 'n 30% kans vir nog reën. 21 die middag in Pietermaritzburg, Ladysmith, Newcastle en Vryheid. Ook bewolkte weer vir Mpumalanga, dit bly 'n koelerig met ook net enkele reënbuie, moontlik 17 in Emakazeni en 19 in Ermelo. Dis nog 'n bewolkte dag vir Limpopo en aanhoudende reën kan lei na kitsvloede oor die westelike dele van Limpopo. Dan raak dit later bewolk in Noordwes en 'n koelerige oostewind sal waai met 'n 30% kans vir reën en donderbuie. Dis 'n droë dag vir die Noord-Kaap en as gevolg van 'n oostewind en die sonskyn toestande is weggolbrande moontlik donderdag. Dan in die Vrystaat maksimum temperature in die middel 20s, dit raak gedeeltelik bewolk in die ooste en dit is koelerig net 20 in Harrismith. Nog 'n meestal bewolkte dag vir Gauteng, 'n ysige oostewind sal waai en dit bly koelerig met net 20 grade, maar daar is steeds 'n kans van 'n paar ligte reënbuie. Dan in ons buurland 33 in Mariental, dis mistig aanvanklik alangs die kus, later 28 in Windhoek met 'n moontlikheid van 'n donderbuie oor die sentrale dele. Vrydag as gevolg van die bergwinde gaan dit baie warm bly in die Wes-Kaap en dele van die Suid-Kaap. Later gaan dit stormagtig raak oor dele van die Noord-Kaap en die Karoo. Teen Saterdag gaan die reën en donder baie strek oor dele van die Wes-Kaap en ook die Oos-Kaap bereik. Maar dis al van my, onweer of mooi weer, geniet jou dag.